Tyd vir musiek en hier is Jakkie Louw met sy nuutste enkelsnit, My Laaste, en dit kom natuurlik vanaf sy nuwe album Gees. Ek onthou nie my eerste soen nie. Dis te lank terug. Maar in jou arms voel ek 'n nuwe geluk. My dae raak kort, my jare vlieg verby. Jy's my begin, vir altyd my ewigheid. Jy sal my laaste wees, my laaste soen. Jy sal my laaste wees, niemand kan dit keer nie. Ons dans in die reën is 'n liefdesfees. Jy sal my laaste wees. Ons sal bou aan liefde tot die son opkom, elke storm afkeer. Ek wil dit vir jou sweer. Ek soek jou meer en meer, want hier en nou, ek is so bitter lief vir jou. Jy sal my laaste wees, my laaste soen. Jy sal my laaste wees, niemand kan dit keer nie. Ons dans in die reën is 'n liefdesfees, maar jy sal my laaste wees. Jy sal my laaste wees. Jak, baie baie welkom hier man, lekker om vir jou te sien. Baie dankie, is lekker om hier te wees. Eerste vollengte album in 'n dekade. Ja, dit raak ons maar 'n bietjie duur om op te neem, jy weet. So ek het besluit ek wil iets uitbring wat die mense in my hart klop kan voel. Jy weet, 17 liedjies. Ek moet vir jou sê ek het 3 pikke wyne weer opgeneem, want hy is nou al 19 jaar oud, nee. Jy het besluit nou met hy weer 'n bietjie 'n nuwe aanslag. Ja, bietjie meer rock and roll, bietjie meer hoe ek hom live doen, jy weet. Ja. So en Mary Jo Miller, liedjies wat ek en Maloney so gedoen het jare terug, was nooit op stroomdienste beskikbaar gewees. Ja. Hy is nou, ek het hom eintlik nou uitgebring, weer opgeneem en liedjies te geskryf het in 2001. Raaskop Leef, liedjies soos daai is ook nou, nou available, ja. Klink dit was lekker, jy het so half bietjie weer deur 'n reis gegaan van waar alles begin het en waar jy nou is en die pad vorentoe. Absoluut, ek dink wat 'n album moet wees, Pieter, is 'n snapshot waar jy nou is. Waar is Jakkie nou? Ek sing al vir 27 jaar. Ek meen ek en jy stap al 'n lang pad by feeste, ons het al alles gedoen. En nou is ek op 'n plek wat ek sê, weet jy, ek het so baie liedjies geskryf. Kom ons toer hierdie liedjies, jy weet. Nice. Gee vir die mense so, kom ons sê 8 splinter nuwe liedjies. Lekker lewendige goeters. En die res van die goed bring die nostalgie terug van die jare van Hatfield, die jare van Stellenbosch, toe ons geswat het, jy weet, en musiek gemaak het, sorgeloos gelewe het. So ek en jy in 'n borreltas. Ja, daai Gees, tyd. vertel vir my, hoekom jy's Gees? Man, is eintlik 'n inside joke. Jy weet hoekom. Ek sê dit 20 keer op 'n konsert, okay? So vir die kykers daar buite, om 'n konsert in die mense in die gang te kry. Nou kom jy af van die werk af. Nou moet jy vir Jakkie Louw kom kyk. Sy vrou het hom saamgesleep. Nou kom hulle, wat gaan hy nou net pikke wyne sing? Dan sê ek, waar is die Gees? Aha. Waar is die Gees? Woe, so tafeltjie daar wat cheer. En dan sê ek, right, wie het meer Gees as hulle? Woe, so tafeltjie weer cheer. As jy weer sien, het jy almal so lekker mekaar gekry. En so Gees is die album se naam, die lewendige opname wat uitkom bietjie later in die jaar is Waar's die Gees? So dit is gaan maar oor my manier van praat verhoog. Waar is die Gees? Net om die mense in die gang te kry. En Gees is baie dubbelsinnig. Gees kan 'n energie wees, Gees kan ook 'n geesding wees van emosioneel en Natuurlik. jou gees, jy weet. Luister, jy praat van 'n lewendige opname, beteken net soos 'n DVD van ouds of so Ja, wat ou 100%. Ek wou nie sê DVD niks, bang die jong kykers weet nie wat dit is. Ja. Ja, presies. Ons het vir TV iets opgeneem wat eintlik gaan dien as 'n besigheidskaartjie vir volgende jaar. Ek wil hê iets moet sien hoe die mense te kere gaan as ek in my orkes op die verhoog is. Ja. Daar was 2.500 mense, er was 2 aande per aand 2.500 mense gewees. En my gaskunstenaar kan ek nou maar sê vir julle, as die eerste mense is wat weet. Lekker, asseblief deel dit met ons. Daai my liedjie Wees Lief, my gas is die nuwe liedsinger van Prime Circle. Oh, beautiful. So dis iets baie spesiaals. Ons het 'n mooi boodskap vir die mense gegee en dit gaan ongelooflik. Dit lyk mooi, dit klink mooi. So dit gaan great wees, ja. Die liedjie My Laaste wat jy vir ons gesing het, so 'n bietjie Ja. agtergrond oor dit. Wie sal jou laaste, as jy nou hier kan sit en vir jou by die huis Kan sê wie gaan jou laaste wees? Wie gaan jou laaste gesels wees? Jou laaste soen wees? Jou laaste drukkie? Wie gaan jou laaste net voor jy jou laaste asem uitblaas? Wie gaan dit wees? Nou my pa en my ma is 60 jaar getroud. My pa het so die 29ste September 85 geword. En my pa sy gesondheid gaan nie baie goed meer nie, jy weet. En ek wil sommer 'n shout-out vir my pa gee. Ek sê by elke konsert vir al die mense om net 'n gebed vir hom te gee dat hy oukei gaan wees. Toe gaan kuier ek Sondag met my pa, toe sê hy vir my, "Jakkie, daar's so baie mense wat dan vir my bid. Ek weet nie of ek ooit gaan doodgaan nie." En dis die tipe van persoonlikheid my pa het, Nico Lou. En ek dink pretty much gaan my ma en my pa se laaste wees, my pa en my ma se laaste wees. En is dit nie mooi nie? Jy weet, as jy Dis nou al beautiful. weet wie gaan jou laaste wees. So my laaste gaan maar oor wie gaan jou laaste liefde op hierdie aarde wees voor jy hemel toe gaan. My vriend, hierdie gaan ook nou nie die laaste kuier wees nie en ek wil net weer eens die lig suiwer. Daar's soveel mense. Ek weet nie of jy nou al gekry het dat mense vir jou vra sing vir my Drie Susters nie, want Pikkewyne is so 'n lekker liedjie. Maar weet jy hoe verkeerd het mense al vir my gesê, "Hey, Drie Pikkewyne," dan sê ek asseblief nie, dis my vriend Jakkie Louw. Hy doen die Drie Pikkewyne en ek is op die Drie Susters, maar as jy jou suster 'n pikkewyn wil noem, hier is Jakkie. En hoorie my vriend, ek weet dis seisoen, daar is nie regtig tyd nie, maar daar is lekker shows wat opkom. Ons kan jou maar net gaan volg op die sosiale media platforms. Absoluut. Jakkie Louw amptelik. So ek is op TikTok, op Facebook en wat is dit, X, en Instagram, alles Jakkie Louw amptelik. Ek plaas elke maandag waar ek show die naweek. Ek is hierdie week, ek is nou Vrydag aand. Ek gaan maar moet kyk, want ek gaan jou moet kort knip en groet. My vriend, dis tyd om te groet. Baie baie dankie dat julle saam met ons gekuier het op hierdie heerlike oggend. Môreoggend is ons weer terug. Klokslag om 6uur vir Goeiemôre, Good Morning.